Dit is Anders Visser van die Oudtshoorn Courant, Saterdag 3 April. Ek is hier in Voortrekkerweg op die toneel van een botsing waar hierdie Paulo wat op sy dak te lande gekom het, twee geparkeerde voertuie getref het. Hierdie Uno was hier voor die motorhawe geparkeer, terwyl die insittendes in die winkel was. Volgens die eienaar van die Uno het die Paulo eers hier links achter waar die noodvoertuie staan, eerst een bakkie getref wat achteraan gestaan het, hy die bakkie skrams getref, toe dat die Uno getref, en hom tot hier gestamp, en toe die motor op sy dakkie so te lande gekom. Ek het so pas hier op die toneel gehoor dat daar blykbaar nog voertuie betrokke was, een voertuig wat saam met die Paulo hier opgekom het. Hy is blykbaar hier om die draai, hier achter spar, het hulle om afgetrek. Daar is een verkeersvoertuig om die hoek daar wat met die bestuurder gesels op die oomblik. So ver ek kan vaststel is niemand hier nie. Die insitnis van die Uno was gelukkig met die botsing binnen in die winkel gewees. En ek kan nie vaststel of die bestuurder van die Paulo wat hier op sy dak lee op die toneel is nie. Ek weet die ambulance was hier, maar dit lyk nie of hy iemand seer gekry het nie.